Hallo julle en baie welkom by nog 'n episode van Soetan. Ek dink vandag se episode gaan spesiaal wees. In Matteus 19, soos julle weet, dis episode 19, wat beteken Matteus 19 se beurt. Nou in die begin van Matteus 19 gesels of kom 'n klomp fariseërs na Jesus toe en hulle gee vir hom die volgende vraag. Hoor gou vinnig hierdie vraag. Mag 'n man sommer oor enige onbenulligheid van sy vrou skei? So ons gesels bietjie vandag oor die huwelik. Nou voor ek gaan begin gesels vandag, wil ek graag met julle my trouvideo deel. So geniet hierdie video julle. And promises, how to be brave, how can I love when I'm afraid to fall. Hy sê of hy moet die regte doen, mis nou moet die regte goeders doen. So wanneer ek in die huwelik inkom, all of my doubt suddenly goes away somehow. Ek hoop julle het daardie video geniet. Dit laat my altyd terugdink aan regtig goeie tye en ek bedoel nie net goeie tye oor my vrou agter die kamera sit en rekord nie, maar dit is regtig 'n spesiale oomblik ek dink in enige man en vrou se lewens. Kom ons gesels gou vinnig bietjie oor die woord en dan van daar af wil ek weer in 'n storie ingaan en graag met julle bietjie deel uit my persoonlike lewe. So ek het nou gesê van hierdie fariseërs wat na Jesus toe gekom het met 'n vraag en gesê, mag 'n man sommer oor enige onbenulligheid van sy vrou skei? Jesus se antwoord op dit, het julle nie in die skrif gelees dat die Skepper die mens van die begin af man en vrou gemaak het nie? En die skrif sê verder, daarom sal 'n man sy pa en ma agterlaat en hom by sy vrou voeg. So sal hulle tot een liggaam verenig word. En so dit is Jesus se antwoord gewees op die vraag wat hulle gehad het. Nou, vir die wat weet, wat verder gebeur, die fariseërs sê dan, luister, ja, dit is waar wat jy sê, maar, waarom het Moses dan gesê, 'n man kan sommer net vir sy vrou 'n skeidokument gee, en haar dan laat gaan. So hulle kom nou en sê, maar luister, as dit waar is, hoekom het Moses, en Moses was 'n pretty big deal gewees in daai tyd, hoekom het Moses dan toegelaat dat mense kan skei vir enige rede? En hierso is Jesus se reaksie op dit weer. Hy sê vir hulle, Moses het egskeiding toegelaat as 'n toegewing aan die sondige hardheid van julle harte, maar dit was nie wat God oorspronklik bedoel het nie. So jy sê ons,
Moses het dit toegelaat, maar dit was nooit God se intensies gewees nie. Egskeiding was nooit God se intensies gewees nie. Nou op daai noot gaan ek die Bybel toemaak en nie verder daar gesels nie. Iets wat regtig op my hart druk vir hierdie episode is, toe ek en Jelana nou nog verloof was, het soveel mense wat na al 'n paar jaar getroud is, na ons toe gekom en vir ons gesê, luister, die huwelik kom nie sonder sy uitdagings nie. Die huwelik is moeilik, daar's uitdagings wat saam met dit kom, en gaan op hierdie kursusse, dit gaan julle help om 'n sterker huwelik op die einde van die dag te hê. Dat voor moeilikheid kom, dan is jy gereed vir dit wat op pad is. En ek dink baie keer, alhoewel ek glo in my hart, dat daai mense het regtig, dat uit goeie bedoelings uitgesê, dit was nie om ons ge-worried te maak, of om ons op ons senuwees te maak oor die huwelik, of enigiets soos dit nie, dit was om uit 'n omgee hart en uit 'n liefdevolle hart uitgesê. En ons het dit gevat. Maar hier sit ek al 2 jaar getroud, amper 2 jaar. Die 24ste November sal ons 2 jaar getroud wees. Dit is al vrek lank. Dit gee julle 'n idee van hoe oud is ek. Maar kom ons los dit daar. Nou ek beskou myself nou nog nie as 'n lang getroude nie, want as ek net kyk na my ouma en oupa, hulle was oor die 50 jaar getroud gewees, en ek kyk nou eers na 2 jaar, so daar's nog 'n redelike lang lewe wat voor my lê saam met Jelana, maar dan dink ek by myself altyd, dis nou al 2 jaar, die honeymoon phase, waarna almal altyd verwys, gewoonlik 'n paar maande of maksimum 'n jaar, miskien 'n jaar en 'n half, nou 2 jaar, moes ons nou al iewers hierdie probleme opgetel het, of begin raak sien het, of begin ervaar het. En ek kan met alle eerlikheid sê, ek en Jelana kom uit, heel waarskynlik die moeilikste deel van ons huwelik. Vir die wat ons persoonlik ken, weet dat ek en Jelana het van Mosselbaai af Potchefstroom toe getrek, en in Potchefstroom het ons hierdie wonderlike plan gehad van hoe great ons lewe gaan wees. Dat het toe nou nie so wonderlik uitgedraai nie, en het ons regtig 'n moeilike tydperk in ons huwelik, en ek wil ergste is nou nog vroeg in jou huwelik ook beleef. Moeilik in die sin van finansiëel, waar ons letterlik afhanklik is van ander mense. Waar, hulle sê altyd, 'n huwelik op sy eie is stresvol genoeg, soos jy nog finansiële stres bo op dit sit, dan word dit net soveel erger. Nou, alhoewel ek praat van al hierdie stres en al hierdie moeilikheid waardeur ons gegaan het ons nie vir 'n oomblik aan mekaar getwyfel en beklei en daai moeilike huwelik waarvan almal altyd waarsku, ervaar nie. Inteendeel, ek dink daai moeilike tye het ons juis nader aan mekaar te getrek, dat nou wanneer dit goed gaan met ons, of wanneer dit beter gaan met ons, geniet ons dit, en het ons die voorreg om mekaar soveel meer te geniet. So, ek wil half op daai punt bietjie staan vandag, waar mense wat jong getroud is, mense wat al ouer getroud is, mense wat verloof is en dalk kyk om nou getroud te word. Baie geluk aan Charles en Jan-Elise wat nou verloof geraak het. Ek weet, Charlie hou daarvan om ook soet aan te kyk, so baie geluk met julle verloving. Ek en Jelana wens julle net die beste toe, op die pad vorentoe, met die beplanning en alles wat daarmee saamgaan. Maar terug op die punt. So vir my die groot punt van vandag se boodskap is, om te praat oor die huwelik, maar ook om te praat oor egskeiding, waar die egskeiding kan nie gaan sonder huwelik nie. En ek voel dis iets wat nie in vandag se wêreld mee hoort nie, maar tog is dit iets wat so algemeen is. Die oomblik as dinge begin swaar gaan en begin moeilik gaan in die huwelik, begin hulle altyd draai, nee, maar het ek nie dalk 'n fout gemaak nie. Hulle begin met verkeerde mense gesels en begin dink, okay, maar hierdie mense half moedig my nou aan om eerder die egskeiding roete te gaan, in plaas van om langs my man of langs my vrou te gaan staan, te identifiseer, wat is die probleem wat ons het, en dit aan te spreek, en saam die Here se wil te soek, in daai situasie. So dit is vir my die hele punt van vandag se boodskap, is om mense te motiveer, mense te encourage, om te sê, luister, wanneer dit swaar gaan in jou huwelik, as dit ooit so swaar gaan, moenie vaskyk daarin en sê, ek is nou in die honeymoon fase, maar oor 3 maande vanaf, gaan dit swaarder gaan met my, want as ek nou oor die honeymoon fase,
Dit is nie noodwendig so nie. Kyk vir my en Jelana, ons is die perfekte voorbeeld daarvan. 2 jaar en ons is steeds net so lief vir mekaar, soos wat ons daai eerste week was. So, ek wil nie hê, mense moet vaskyk in, ook maar die honeymoon fase gaan oorkom en dan gaan dit moeilik wees nie. As jy in 'n moeilike situasie is, nie almal is so gelukkig nie, party mense trek bietjie swaarder as ander mense, en dit is nie abnormaal nie, dis nie vreemd nie. Vat daai uitdagings wat oor jou lewe gekom het, en soos ek sê, wat ek nou aan die begin van ons huwelik gehad het, gebruik daai uitdaging om eerder nader na mekaar toe te trek, in plaas van om mekaar weg te stoot in daai situasie. Kom na mekaar toe, sit saam, identifiseer die probleem in jou lewe, en gaan soek God se hart in daai probleem. Right, en laaste, vir afsluiting, wil ek mans en vrouens bemoedig met die volgende. Hou aan om moeite te doen vir mekaar. Om uit te gaan op dates, mooi aan te trek, te skeer oor jou vrou daarvan hou as jy glad geskeer het. Jou vrou te help om die stof uit te suig. Die huis uit te suig met die stofsuiger. Skorrelgoed te was vir jou vrou. Aardebouw te luister, ek wil nie jy moet vanaand kos maak nie, ek stiek jou vir 'n KFC ete, wat ook al die geval mag wees. Hou aan om daai moeite vir mekaar te doen. En die laaste een is moet nooit ophou om vir mekaar te sê hoe lief julle mekaar het nie. Al is jy al 50 jaar getroud en sit jy dalk hier en dink, maar my vrou weet ek is lief vir haar. Moenie ophou om dit vir haar te sê. 'n Vrou hou daarvan om dit te hoor. En so kom ons op die einde van nog 'n Soetant episode. Hierdie episode was dalk so 'n bietjie anders as gewoonlik. Ons het nie regtig super baie in die woordtyd spandeer nie, maar eerder oor huwelik gesels, en dit is die begin waaroor Matteus 19 tog gegaan het. Daar gaan 'n 19.2 wees, so hou volgende week dop vir nog episode van Soetant. Lekker week julle, bye bye.